Ek groet u hartlik. Hoor hoe roep die psalmdigter Dawid. Daar is iemand wat my liefhet. En hy omskryf dit, hy spesifiseer, hy sê my hele lewe lank. As iemand wat goed aan my sal doen solank as wat ek leef. Natuurlik praat hy in die vers uit Psalm 23 en so beskryf hy daai wonderlike herder. Die Here is ons herder. Die een wat ons liefhet en hy het ons so lief dat hy beplan mooi goeie dinge, sê Jeremia 29:11, vir jou lewenspad. Ek droom om vir jou goeie dinge op jou pad te bring en 'n goeie, mooi lewe te skenk. Dawid het hom so ervaar en beleef as hierdie herder wat nie net vir jou lief is jou lewe lank nie. Hoor hierdie mooi beskrywing. Jou hele lewe lank gaan hy vir jou lief bly. Is dit nie mooi nie? En hierdie goedheid wat in jou lewe laat gebeur en aan jou skenk uit genade wat ons soms nie verdien nie. Hoor mooi, dis nie iets wat jy kan verdien of voorwerk nie. Dis omdat hy jou lief is. Vir jou lief is, daarom is hy goed vir jou. Daarom ervaar jy wonderlike mooi dele en dinge in hierdie lewe, goeie dinge. Want sy goedertierenheid, sy getrouheid is tot in ewigheid, want hy is die groot God, die herder wat goed is, sê Dawid. Die Here is jou herder. Hy gaan jou tot die volle lewe, jou lewe lank vir jou lief wees en sy goedheid oor jou uitstort. Geseënd is jy in die naam van die Here en daardie liefde en die goedheid waarmee jy leef. Die Here seën jou.